Hallo, my naam is Geen en welkom by Starreg. Ek is tans besig om die kar te pak, want ons is op pad na 'n klein dorpie buite Berlyn. Ons gaan swem by die dam, kykies teken en 'n foto van die Melkweg se tweelingbroer neem. Die doel van hierdie uitstapie is nie om foto's te neem nie. Dis pappa en dogter naweek, maar kinders slaap saans, so die nodige toerusting het ook saamgekom. Vir die naweek is ons in 'n dorpie met die naam van Joachimsthal. Wikipedia sê Joachim was 'n belangrike perd in die Heilige Romeinse Ryk. Dinge was redelik plat, so dis definitief 'n dal. Die dorpie het veel minder lugbesoedeling as Berlyn. Soveel so dat 'n mens 5 keer vinniger lug van die ruimte af kan insamel as op my stoep. Dit gaan brood nodig wees, want ons teiken is flou. NGC 7331 is 'n spiraalvormige sterrestelsel in die sterrebeeld Pegasus. Dis omtrent ewe groot en ewe massief as die Melkweg en het ook spiraalarms. Danksy hierdie eienskappe verwys mense soms informeel daarna as die Melkweg se tweeling. Nes die Melkweg het dit 'n supermassiewe swart gat in die middel, sowel as vergelykbare spiraalarms. Anders as die Melkweg het dit nie 'n sentrale staaf nie en anders as baie soortgelyke sterrestelsels draai NGC 7331 se kern in die teenoorgestelde rigting as sy spiraalarms. Baie ander bekende sterrestelsels het name, maar hierdie een skynbaar nie. Kom ons verander dit. Vir inspirasie kan ons aanklop by die legendariese Boaty McBoatface. NGC 7331 is die Melkweg se tweeling, so wat van NGC 7331? Tony McBoatface. Wie gaan Wikipedia vir ons aanpas? So, ons is nou so 45 minute buite Berlyn. Hier's regtig nie veel nie. Dit is 'n baie Oos-Duitse dorpie. Dit beteken so 'n bietjie armer, so 'n bietjie rustiger. En hier's 'n veldjie wat perfek is om 'n teleskoop op te stel. En ek dink dis vanaand waar ons gaan foto's neem. Maar is dit ons in die sandpit gespeel. En 'n kat uit toiletpapier gemaak. En 'n kykie handsak gemaak. En kykies wat hande vashou. Katte is belangrik. Na ons maksimum katvlakke bereik het ons vlaggies gekyk, proviant gekoop, fiets gery, gesing, in die modder geplaas en vis gevang. En toe speletjies gespeel. Ek het verloor. En net voor die son gaan sak, die teleskoop opgestel. En toe kom die sterre uit. En toe ek het die driepoot nie noord gewys nie, so vir die eerste uur en 'n half het ek gesukkel om uit te pluis hoe kom op aarde, niks werk nie. Maar daar is nou seker 4,5 ure se tyd oor voor dit weer son op is. Hierdie 4,5 ure se data is die ekwivalent van seker 25 ure by die huis, weens die gebrek aan ligbesoedeling. Die Melkweg is so helder, so ek gaan hierdie lig nou afsit en dit geniet. Ons is by die huis en toe ons na die data gekyk het ons gesien dat ons 'n totaal van 2,5 ure se lig ingesamel het, eerder as 4,5 wat ons gedink het ons gaan doen. Die goeie nuus is dat ons nog vir die volgende paar aande weer hier buite op die stoep kan sit en nog data kan insamel, sodat ons vir Tony McBoatface en al sy glorie kan sien. Kyk daar, so groot en tog so klein. En daar is biljoene van hulle daar buite. Hoe nietig is ons nie hier op ons eie klip in ons eie sterrestelsel nie? Wat is ooit eers die punt van die lewe? Wel, ek kon tyd met my dogtertjies spandeer. Weet jy wat? Ek dink nie die antwoord ooit meer kompleks as dit te wees nie. Wat gaan jy vandag doen?